Ek glo nie, ek jammer. Ek glo net nie. Welkom kykers. Julle is ingeskakel by my, Rian Vian Boshoff op MNN Minuut in 'n nuus in 'n minuut nuus nou wat jy wil hoor. Op die nuutste nuus, skandale en karjakkers besig in die Kaap met die standbeeld van Cecil John Rhodes. Toe hulle die standbeeld afgehaal het, toe het hulle eers opgespring en die ding geslaan met hout en met plathand, want jy kan nogal jouself redelik seer maak as jy 'n standbeeld slaan met 'n vuis. En hulle het rooi verf ook oor hom uitgegooi. Extreme shit. Dis daai is crazy. Ek weet nie wat ek bedoel nie, maar in elk geval, kom ons gaan oor. So hier is ons nou by een van die betogers. Ons is nie presies seker wat hulle wil hê nie, maar dit lyk ernstig. So mense, ek sal vir julle sê wat daar by die universiteit is. Wees veilig, sluit jou kar se deure, hou jou vensters toe. Terug na julle in die studio. Nou die vandale waar hulle besig is om die ding te slaan. In ander nuus, meer positief. In die noordelike kant van Johannesburg is daar 'n vrou genaamd Grietjie. En Grietjie het 'n kamp begin vir hase. Hase wat verdwaal. Want hase het 'n groot epidemie geraak daar in die noorde van Johannesburg. En Grietjie het besluit dat sy gaan 'n kamp begin vir hierdie hase. En sommer met hulle deel ook. Of sê, ek is seker, ja, sy kom ons van hase. Hier is 'n video van haar hase in haar kamp. So kom ons gaan kyk wat hase. Bob, bliksem.